Ek is jammer ek laat. Dis iets. Ja, ek hoop ook so. Welkom van Kruisfontein manne. Welkom hier in die baai. Wind waai daar my se ergie. Maar ons gaan die game nog steeds geniet. Dankie hoor. Hoor. Is hier by Lone Park saam met Big Name Media. Kan jy my net introduction gee oor wie jy is en van watter span is jy? Goeiemiddag almal. Ek is spanbestuurder Frank Stuurman van Kruisfontein United Purple Force. Ons is vandag hier op Lone Park. Ons gaan teen Parke kragte meet hierso. Ek glo dit gaan 'n titaniese stryd wees en dat my manne is gereed om die battle te wen. Hoe is jou skopper in die wind? Wat dink jy, gaan hy goed vaar in die wind? Takties, ja, ek glo hy sal die job vir ons kan doen. Wat palle toe betref ook, hy is 'n yster wanneer ons hom die nodigste het. Ek sien die jaar was julle eerste jaar gewees in die Saldanha uit gewees. Hoe was die experience gewees? Het was 'n great experience. Ons het baie geleer, veral voorlangs, baie fisiek. Backs ook baie geleer daarso. As karretjies in Saldanha hoor. As karretjies definitief het ons baie geleer wat ons kan toepas nou hier in die Grand Challenge Cup. Compared to facility wise, hoe dink jy hoe ver is die Oos-Kaapse rugby compared to die Wes-Kaapse rugby? Ek sal sê in die Wes-Kaap is dit sekere clubs is baie tops, veral wat hulle stands betref vir spectators, velde is kwaliteitveld wat ons op gespeel het. Jy kan sien die mense wat daar is werk, hulle weet wat hulle doen. So ja, in Kruisfontein beoog ons ook om op hy tipe level te kom. Enigiets wat jy wil sê vir Pers Kombers supporters? Kom uit, ondersteun ons in nommers soos altyd man. Kom ons maak Lone Park Pers. Pers bo. Dankie, dankie, dankie die mense vriend. Goeiemiddag hier saam met Big Name Media. Ek is Jairon Vullis hier agter die mic en die kamera. Gee my introduction oor wie is en wat se posisie hy speel. Ek is Alam Reuters, die first reserve kaptein. Speel flank en agste man op die dag. So sê vir my wat is jy as 'n kaptein is nie maklik nie. As gevloek en geskellery. Hoe vat jy die presse met jou game speel? Ag, net kalmte, kalmte en fokus op die game en los wat buitekant aangaan. Die werk is op die veld en nie buitekant die veld nie. Dis maar my motivering aan die ouens. So wat kan ons verwag vandag? Drie voete? Ag, dat gaan 'n baie harde game wees. Oh, ek dink hulle is bietjie meer groter as ons fisiek, so maar ons gaan net toepas wat ons geoefen het hierdie week op die veld. So dis maar waar ons na toe kyk. Hoe gaan die seisoen aan sover, Kippie? Ja, op onze first reserve is nog goed op dreef, so ek weet nou net nie, maar ons is slaggereed vir hierdie ene. Okay. So ek neem aan julle gaan regmaak waar julle verkeerd gemaak het. Ja, dis eintlik. Okay, net 'n woord aan julle. Iets wat ek geleer het, ek is ook 'n rugby speler. Hulle gesê dat die span wat die meeste foute maak, verloor op die einde van die dag. So as jy foute maak, dan is dit dissipline. Ek dink dissipline speel 'n belangrike rol vir julle vandag. Sterkte vir die season vorentoe, my Eyster, en julle kan dit deurdruk. Pers kom eers bo. Baie dankie. Dankie, Eyster. Vlog. So today we were in Lone Park watching Kruisfontein and Park Rugby. We're looking forward to some great rugby today. A few steppies, a few goosies and a few bouncies. Hulle wil nie ge-interview wees nie. Hier julle. Sê ietsie, man. Hulle wil nie. Jerome, Kwami, asseblief. Get your head in the game. Goeiemôre. Hier saam met Jairon Vullis van Big Name Media. Ek is hier saam met die Eyster homself, groot naam homself. Jesse Jason van Wyk. Gee my net 'n introduction oor wie is en Hallo mense man, ek is Chezzy. This is Malachi. Kan jy my hoor? Ja, okay, ek is Chezzy. Chezzy van Wyk. That's me. Niks anders. Posisie. Ek speel center hier by Park. Ja, that's me. Jy is nog steeds so groot. Nou, niemand het groot rugby gespeel, manne. Niemand het welkom gekry en kleer gestorm. Vertel my 'n bietjie oor experience. Hoe was dit hiking geweest hierdie? Ja, welkom, lekker, baie lekker. Is te lekker geweest, dis hoekom ek huis toe gekom het. Ja, ek het daar by Welkom Club gespeel, met Griffins gespeel. Gaan ek daar vanaf Klerksdorp toe, Leopards, Valke, ja, vanaf terug. Hoe is jou seisoen so ver, Chezzy? Ag, is alright. Dit was nog maar 'n move gewees vir my van Alice af. Park toe. Bietjie van 'n adjustment, but baie lekker. Ek geniet my hier. Die mense treat my goed. So, het is regtig 'n goeie plek om te wees. Hoe is die transition so ver, Chezzy? Die transition. Kwaai. Ek love it. Ek love it. Ek love it. Different tipe spel. Iets nuut. Ek dink ek het die change nodig gehad, man. Ja. En ek sê waar jy rugby geniet en sy rugby beter speel. Yes. Wat kan ons verwag vandag van jou, Chezzy? Basics. My job is hier in my team bietjie kalm te hou. En om die structure van die coaches uit te voer is al. Dat is my job. Enige jy wil sê vir die supporters? Net baie dankie vir almal wat ons kom support en hou aan ons support. Ek dink dit gaan beter raak. Of ons het iets wat ons bou hier by Park, so het gaan beter raak. Hou aan ons support en dankie vir alles. Enige iets wil sê vir die jeug? Vir die jeug, ek dink ons moet nie opgee op ons drome nie, man. En ons is nooit te laat om dit groot te maak nie. So moenie opgee nie as jy iets like. Ons kyk net, ons kyk. Iets like, maak nie saak wat rugby is of wat nie. As jy kan voel of as jy voel jy kan 'n future maak, moenie opgee nie, is nooit te laat nie. Dankie, Chezzy, sal nog altyd my yster bly nie. So, yster. Ek is Middag, middag. Papa Okay. Idris van Whitney Media. Julle saam met die groot naam homself, Jerome, julle. Jerome, ek sien net 'n Griffins das aan. Ag, jy weet mos man, in my jonger jare het ek maar bietjie haar in die Vrystaat bietjie ge op en af. Maar ja, ek is nou terug hier in die baai by Parke. Ja, dis my huis, man. Dis my huis, yster. Ja, nee. Jerome, kan jy 'n bietjie vertel meer oor jouself? Wat wil jy weet? Wil jy weet van die rugby of Rugby like gewys. Okay, rugby gewys. Kom ek begin by die begin. Ek is van Missionvale. Ek het by Otto Du Plessis skool geloop, né? En ek het so toe ek 16 was, toe kry ek 'n beurs. Ek dink julle het al gehoor van die academy in Welkom, né? In Virginia. Ja, Harmony Academy. En ek het so 'n tyd daar gespend, 'n jaar daar gespandeer, toe beweeg ek weer na die wat is dit, Welkom Gimnasium. Maar in die tyd het ek Craven Week gespeel, Akademie Week. Ek het Currie Cup events ook gereach in dieselfde jare. My next jaar toe gaan ek SWD toe vir 'n jaar. Toe soek die Griffins my weer terug, want daar was 'n under 20, daar was 'n under 20 league gewees. En ja, ek het toe terug huis toe gekom na die under 20 league. Under 21s kom speel by OP en dis toe ek mos nou Parke join. En van hy tyd af het ek maar nou by Parke familie gejoin. Maar sorry, 20 is toe ek 21 was. Ja, toe kry ek 'n kontrak by Tuks. Maar vir 3 maande het dit uitgewerk nie. Maar ja, 2 jaar terug was ek in Poland gewees. Vir klub rugby. Maar ek is nou op die oomblik terug in Suid-Afrika en ek het nog doelwitte. Ek het nog doelwitte vorentoe en so ja. Jerome, ek ken jy is mos Facebook friends, man. Ek het gesien daar so jy kan ook kos maak. Waar Ja, jy kyk, die ding is die nee, as jy so weggaan en jy is alleen en jou ma is ver, jou meisie is ver, dan het jy nie much of 'n option nie. Jy kan nie elke dag hoe kan ek sê, eiers bakkie, verstaan jy? So 'n video call nou en dan van die ouers af en dan wys hulle my net wat om te doen en so raak jy net beter. Nee, dankie, Jerome. Ja, Ja, sê so enigiets vir die game? Vandag gaan definitief groot wees. Ek het Kruisfontein al 'n hele paar keer gespeel. So ek weet die ouens is nie 'n maklike span nie. En van my span af, as 'n bietjie van 'n difference, die ouens wys hulle muis en hulle wys hulle wil in die league speel, so ja, dit gaan 'n lekker ene wees. Ek weet dit gaan 'n harde ene wees, maar ja, sterkte vir albei spanne vandag. En ja, dankie, man. Sterkte vir die seisoen, Jerome. As jy dankie, Alles van die dankie. beste vir jou ook vorentoe. Ek waardeer dit. Doelwitte bereik word soos jy gesê het. As hy Jy het doele as hy baie dankie julle. Cheers, Okay, as hy cheers. Introduction. Here we go. We have Mitchell here today. Can you give me a small introduction of yourself? Mitchell Clark, 22 years of age, plumber, St. Francis. St. Francis, tell me, how long have you been playing for Kruisfontein United? This will be my second full year since Your 2024. second year. Yeah. And how do you find the club, the brotherhood? Love it. The first day I was there, I was treated like family. The guys love me. Feel very welcome. Even my dad, who's just a supporter, also feels welcome. So, Yeah, very happy at the club. Very happy. Thank you so much, Mitch, for talking to us, and good luck for the rest of the season. Yes. Of the day. Yes. It's hard to be the man at the top of the hill. Thank you, my guy. Het maak nie saak hoe hard die geval is, die ding is die ga jy opstaan en hoe hard ga jy vorentoe werk. Daai is die woord van die dag. Jy stuur goed vir jou ouma. Ingeskakel by Big Name Media saam met Baba Idris. Wie is jy, Eista? Goeiemiddag, ek is Marcus Moore, oorspronklik van Humansdorp. Ek speel vir Kruisfontein United. Posisie? Ek is 'n wing. Wing. Ja. My gesê van vandag se vertoning. Ja, ek het eintlik baie om te sê nie, maar oor vandag se game, daar was 'n brilliant game van die boys af, maar daar is baie foute wat ons moet aan werk. Die ouens se kop was nie in die game nie, maar die step up was lekker vir my, die comeback was alright. Altyd is die punt aan die bord te steek, maar ek vertrou aan die volgende game wat ons gaan speel, sal ons verbeter. Die woord van die dag is my fok. Die manne wat vandag gespeel het, speel weer volgende week. Hy sê ek kry van die by. Back to Big Name Media. I know it's a week later. Yeah, but unfortunately the editing, I was quite busy this week, so I was unable to edit the whole video in time. And hopefully in the future we can do more. I didn't do as much as I wanted to, and sometimes you don't want to disturb the players, when they are locked in and preparing for the games. But hopefully we can prepare better in the future. I hope you guys enjoyed the vlog, and please don't forget to like and subscribe. Big Name Media was outside Parker, Kruisfontein. Let's go, Big Name Media.